Ek wil gou vir julle vra. Dis nou iets waaroor ek gedink het. En ek het nou vir my ek het vir my pastoor ook gevra, maar my pastoor het nie antwoord nie. Nou kom ek nou na julle toe. As jou pa of jou oom of auntie 'n pastoor is of jy self 'n pastoor is, het jy dalk 'n antwoord vir my? Of dit is ook vir enige een. Ek wil weet, as 'n prokureur hom bekeer, sal dit moontlik wees vir 'n prokureur om hom te kan bekeer, want hy moet dan die waarheid draai na 'n leuen toe. Hy moet dan lieg om daai man uit die tronk uit te hou. Nou as hy hom bekeer en dan nou hoe gaan hy sy werk nou doen? Nou as julle die antwoord het, man, want ek het nou al gesoek, al gesoek, al ek het nou al gegoogel ook al, maar Google sê sy weet ook nie. So los ek kom in die boodskap, man, asseblief.